This week in Afrikaans, we're going to learn about farm animals. The Afrikaans way to say that is plaasdiere. Plaasdiere. So here we go. Die bok eet gras. Die koei gee vir ons melk. Ons kry wol by 'n skaap. Die hoender lê eiers. 'n eend swem in die dam. Die vark rol in die modder. Die donkie trek die donkiekar. En ons kan op 'n perd ry. I need you to go practice that and make sure that you know the names of all the animals. Bok, koei, hoender, vark, eend, donkie en perd.